Hierdie week wat verby is gekenmerk met optogte in Suid-Afrika. Mense wat deur verskeie organisasie vir duisende, as dit nie miljoene mense is, gesê, maar as jy in hierdie land gekom het, sonder die wettige prosedures en die wettige papiere en die wettige dinge nie, dan is jy nie welkom nie. En onmiddellik, wanneer ons hierdie stellings gehoor het, is daar 'n groot onsekerheid en 'n groot vrees wat in baie van ons se harte ontstaan het. 'n Groot praktiese reaksie was, gaan ons iets sien soortgelyk aan 2021. 'n ander reaksie is hierdie morele standpunt. As die wet sê jy's nie welkom nie, dan is jy nie welkom nie. En ek wil nou vanoggend of vandag nie my persoonlike opinie uitspreek oor die saak nie, maar net 'n eenvoudige ding op die tafel sit in vergelyke met wat in hierdie laaste week gebeur het. In Johannes 13, ons teksgedeelte vir die week, wanneer Jesus dan nou uiteindelik sy disippels voorberei vir sy kruisiging, wanneer Jesus sy disippels se voete gewas het in die begin van die hoofstuk, wanneer Jesus die brood en die wyn uitdeel, die brood breek en die wyn skink, gee hy vir sy disippels se opdrag, 'n nuwe gebod. En hierdie gebod is, hê mekaar lief, soos wat ek julle lief gehad het. Dis 'n selfopofferende liefde. Dit is 'n voetewas liefde. Dit is 'n lewe prysgewende liefde. Dit vereis van ons om iets te doen. En dis nou die vraag. Dit is nou waar ons as Christene in hierdie week, as gelowiges in hierdie land, in hierdie week 'n verskriklike moeilike situasie beleef het. Want ja, wet en orde sê, as jy nie welkom is in hierdie land nie, of as jy nie wettig is in hierdie land nie, dan moet jy nie welkom wees nie, dan moet jy teruggaan daar waar jy heen was. Vir baie mense, waar hierdie optogte plaasgevind het, was in gebiede waar mense dit nie kon bekostig dat dit gebeur het nie. Mense wat, as hulle Dinsdag wat verby is, nie gewerk het nie, kon hulle nie kos op die tafel sit vir hulle families nie. Mense wat al hulle besittings, alles wat hulle bymekaar gemaak het, net so moes los en in 'n bus klim en teruggaan na 'n land toe, wat hulle nie seker is van die realiteit nie. Alles gemotiveer uit vrees. En dan nou weer die vraag. Dan nou weer die stelling. Dan nou weer ons reaksie. Wat moet ons doen? Jesus sê, offer jouself op. Ondersteun die vreemdeling. Verwelkom die mense wat swaar kry en help hulle om op hulle voete weer te kan staan. Hoekom? Nie sodat jy daardeur verheerlik kan word nie, nie sodat jy in 'n beter posisie was as wat jy begin het toe jy die persoon gehelp het nie. Maar wanneer jy dit doen, dat jy Jesus daardeur verheerlik, nie jouself nie. Maar jy sien, dis die probleem.
Baie van ons is bevoorreg genoeg in ons gemeente om in 'n huis te slaap waar ons die deure kan toesluit, die hek kan toemaak en die alarmsisteem aansit en kan sê, nee, niks kwaad sal my tref nie. En tot 'n sekere mate toe is dit 'n bevoorreg. Maar dit maak ook dat daar 'n afstand is tussen ons en die mense wat die Here die nodigste het. Nie dat ons nie die Here nodig het nie, maar dat daar mense is wat wonder, wat daar mense is wat vrees het, wat daar mense is wat onseker is. En die Here vra van ons om hulle te help, om hulle by te staan, om hulle te ondersteun. Hê lief, ondersteun, omhels, bou, soos wat die Here Jesus Christus ons lief gehad het. My vraag is ons regtig bereid om dit te doen? Amen. Vandag was so 'n bietjie meer kontroversieel as wat ons gewoonlik maak. Maar baie dankie dat jy die tyd geneem het om hierdie video te kyk. En as jy nie saamstem nie, jy is meer as welkom om jou opinie te lig in die comments hieronder. As jy saamstem, gee vir ons 'n like. As jy voel ons moet meer kontroversieel wees, as jy voel ons moet meer standpunt inneem, sê vir ons, gesels saam met ons. Subscribe tot hierdie kanaal. En as jy 'n tuiste soek waar die liefde van Christus heers, as jy 'n tuiste soek waar ons hierdie komplekse vrae op die tafel sit, nooi ons jou uit om deel te word van ons gemeente. Tot ons mekaar weer sien. Totsiens.